Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkings tyd saam. Ons praat oor hoop in die moeilikste tye van jou en my lewe. Hebreërs 3 het so 'n mooi belofte wat sê dat kom ek lees dit vir jou. Hy sê maar Christus as sy getroue seun was in bevel van die hele huis van God. Ons is daar die huis van God. As ons met moed en vertroue bly vashou aan ons toekomsverwagting. Hy sê Christus is die hoof van die huis van God. Christus is die hoof van die kerk. En hy sê ons is daai huis, maar hoe is jy deel van die kerk van die Here Jesus Christus? Hy sê as jy met hoop en moed en vertroue bly vashou aan die beloftes. Jy sien swaar tye is ook maar so 'n bietjie nodig om te sif. Wie glo regtig? Wie vertrou regtig? Is maklik om te vertrou en te glo as alles goed gaan. Is maklik om te sê Christen, Christen, ek glo, jy glo, ons glo. Die vraag is, hoe glo jy wanneer dit swaar gaan? Hoe glo jy wanneer jy moet vashou, wanneer jy moet vertrou, wanneer dit iets kos om te sê wat jy glo? Hy sê dis hoe die huis sterk word. Dis hoe die kerk sterk word. Is as ons bietjie gesif word en ons geloof bietjie getoets word. En hy sê hierdie is die ware kinders van God. Wanneer die huis getoets word en ons hou aan vertrou en ons hou aan om met moed te leef en vorentoe te gaan. So hierdie is iets, is jy ware, is jy egte kind, hou aan glo, hou aan vertrou, God is in beheer. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat Jesus die kerk in stand hou. Dankie dat Jesus kyk na die kinders van God en die kerk in sterk maak en 'n toekoms gee. Maar Here, hoe is ek deel van hierdie kerk? En dit gaan oor my moed, dit gaan oor my vertroue, dit gaan oor my geloof, dit gaan oor alles wat ek aanpak in opregtheid saam met U. Dankie daarvoor, Here, help ons, maak ons sterk in hierdie moeilike tye, dat ons die toetse deurstaan en ons geloof gesuiwer word en ons kinders van U is. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.